Lees in die week op Facebook op een van die gemeenskapsgroepe 'n anonieme plasing van 'n vrou wat graag wil uitvind van enige vroue selgroepe in die omgewing, want die selgroep waar sy was, het haar veroordeel en uitgeskuif omdat sy geskei het. Dit het my so hartseer gemaak. Die vroue wat haar juis moes ondersteun, die vroue wat haar moes omvou met liefde, die vroue wat Jesus vir haar in hierdie moeilike tyd moes gewees het, het haar verwerp. Jesus het in Johannes 8 gesê: "Laat die een onder julle wat sondeloos is, die eerste een wees wat 'n klip na haar gooi." Nou hierdie kom natuurlik uit die gedeelte waar die Fariseërs 'n vrou op heterdaad betrap het in egbreek. En hulle het vereis dat Jesus iets daaroor moes sê. Maar voor hy iets sê, skryf hy in die sand. En daar's baie spekulasies oor wat presies Jesus geskryf het in die sand. Maar binne die konteks kan ons dalk aflei dat hy verskillende sondes neergeskryf het. En die Fariseërs het dit gesien en besef dat hulle ook sonde het, want hulle het een vir een hulle klippe laat val en verdwyn. Want hulle het geweet, ek kan nie die eerste klip gooi nie, want nie een van ons was sondeloos nie. En hoor wat sê Jesus toe vir hierdie vrou: "Vrou, waar is hulle heen? Het niemand jou veroordeel nie?" Sy het geantwoord: "Niemand nie, meneer." Jesus het toe vir haar: "Ook ek veroordeel jou nie. Gaan maar en moet van nou af nie meer sonde doen nie." Die enigste een wat wel 'n klip kon gooi, omdat hy sondeloos was en nog steeds is Jesus. Maar hy het nie. Jy sien, nie een van ons is sondeloos nie. Daarom kan nie een van ons die eerste klip gooi nie. So kom ons kies vandag as vroue wat hom ken, om ook ons klippe te laat val. Kom ons omvou stikkende en seer vroue met die liefde van Jesus. Romeine 2:4 sê: "Verag jy die rykdom van sy goedheid, verdraagsaamheid en geduld, en besef jy nie dat God se goedheid jou tot bekering wil bring nie?" Dis die goedheid van God wat maak dat mense tot bekering kom. En ons as sy kinders moet ook Jesus se goedheid, sy verdraagsaamheid, sy geduld aan stikkende vroue wys. Kom ons laat val ons klippe en strek eerder ons hand uit om die seer en die stikkende vrouens op te help. En op so 'n manier kan ons Jesus se hart aan hierdie vroue wys. En ek wil sê, dan sal die goedheid van God hulle tot bekering bring. Tot ons weer gesels.